Hen hen. Hen. Day toe. Op Renosterkoppie. So we are back on Renosterkop again today after yesterday's e-bass competition on Renosterkop. You can go and have a look on YouTube. But yeah, so today is social fishing, and usually we have a better result or experience in social fishing the day after our competition. So yes, we had a 5.5 bag of total, landed us 14th on the log out of more than 40 boats. We had 22 boats blanked yesterday. So yeah, I think we had quite a good day. The best fishing competition for us yet so far. So stay tuned to see what's gonna happen for the rest of the day. Cheers. Ah, ek het hom. Maar ek kom daar uit daai riete uit. Mooi vis daai. Dit is 'n swemmertjie. Daar's hy, mooi vis, mooi vis. Mooi. Stop maar net vir die gras in nou die hele tyd. Daar's hy, mooi vis. Ja. Die kant toe. Daar's hy, daar's hy. Ja, heeltemal gesluk. Het hy? Ja. Ek het hom gaan kyk. Daar's hy. Kyk. Kan ek net so enetjie net vir jou. Mooi vis. En wragtig. Sien jy daai klein koelte? Daar in daai binne in daai gras. Ag, Jesus. Ek gaan gou die tang. Ek het binne ingeberg. Moet hom nie daar binne. Ek weet nie, dit was jy wat hom geberg het. Trek hom, probeer hom trek. Jou klein kakkerlak. Gee my net kans, ek gaan nou kry. Vat hom daar deur. Nee, die tweede gill plate. Ja, okay, ja, draai die hoek vir my. Daar is hy, draai die hoek vir my. Daar is hy. Ek het my hand uit, dankie liefie. Hallo mooiste visie. Kan ek jou nie net gister gevang het nie? Dis slaaitjie. Kan ons nog gou weer daar? Ha? Wat sê jy? Ons kan hom weer. Mm. Mooi. Sy. Okay. Okay, gaan hom weer. Dis 1.2, 1.3. Ek moet weet wat ons gaan ons bag doen vandag. Ja. Gaan ons hom lok. Ons kan. Onder weet. Okay, so. Lok 136. 136. Ja, en ons sit hom hier onder. Al twee my visse wat ek gevang het en dit 136. omtrent geweeg gister. Mooi. Ja, onderste een is ook weg. Daar is hy. Release. Bye bye. Well done. First one. Ja. Op die trek. Draad. Op die katrol. Op die katrol. Wil jy hom weeg? O, oh, wat nou? Ja, ons maak ons het dings. 'n Bak. Okay. Clear scale. Daar is hy aan, dan sit die kleur. Okay, Okay. hou hom vas. Nee, doen dit nou self dat jy kan sien. Kyk hoeveel is hy? 70. Mooi. Nou druk jy lok. Volste. Lok skuif. Daar's lok. Ja, lok. Lok hom. Ja, hou hom daar. Okay, daar wys Ja, hy. nou druk jy hom daar gou-gou. Ja, okay. En so jy sien, dan lees jy hom daar. Daar's op punt Okay. 7. So nou is hy reg. Daar's hy. Mooi. Daar's hy, nee, daar's hy 70 weg. Okay. 700. Okay, is definitief 'n visie wat gebeur. Mooi. Hallo. Hoe gaan dit? Goed. Hoe gaan julle dag so ver? Dis mooi. Ja, dis lekker. O, mooi. Ja. Ja? Dit was goed. Ons het goed gedoen gisteroggend. Vroeg sommer klaar ook amper 'n 4 kilo bek gevang. En later, laatoggend het ons nog twee kleintjies gevang. Toe het ons 'n 5.5 kilo bek gevang vir die dag. Almal wat gister gevang het, het gesê dit was vrek moeilike dag. Dit was nie almal 22 bote geblank. Geblank. Yes. Ja. Maar Iemand wat 4 kg vis vang. Ja, dit was mooi vis, hè? Ja, hulle het mooi vis uitgehaal. Wat is die grootste sak? Oor die 10. 10 punt iets gewees. Die eerste, tweede en derde plek het almal oor 'n 10 kilo bek gevang vir die dag. Maar dit was hierso in hierdie area. Groot sakke. Ja, hulle het goed gedoen. Was dit koeler gister as vandag? Nee, Nee, warmer. Daar was geen wind nie. Daar was nie regtig 'n wind wat gewaai het nie, ja. Vandag baie, ja, kakker. Ek sê nogals, ek dink vandag is warmer as gister. Dis hoekom hulle sal dalk bietjie Dis dalk hierdie wind wat waai wat so koel is. Ons het gister nie 'n wind gewaai nie. Maar ek dink as die wind nie waai nie, is die temperatuur lekker warm. Dis maar net die windjie wat so waai. Maar joh, julle moet 'n lekker dag verder hê. Daar lê 'n krokodilletjie vir ons. Sê hallo, oom. Ons is nie 'n groot nie, maar ons is 'n flipping krokodil. Ons kyk wat gebeur, wat gaan hy doen as ons nader gaan? Ja. Jy sal jou eet. Langer as ek. Nee, wat, hulle skrik nog nie sommer. Pragtig, die speler renosterkop krokodilletjie. Ja. Hy is so gecamouflage, hy lyk soos modder. Okay. Nou, hoe kry hulle dit reg om hierdie nette te span? Hulle doen dit altyd so met bote. Oh, duidelik. Vir hulle flip op hulle krokodil. Nee, heeltemal. Ons moet daai Arabiese krokodille hier kom ingooi. Hi guys, so our Renosterkop bass fishing adventure is done. For winter. For winter, ja, basically. Dis reg. We're in August already, so. But yeah, it was quite a tough day for us today. We only managed to get 2 fish, but luckily we did not blank. But yeah, let's just say you win some and you lose some. It's always good and always fun, and we enjoy what we do. So yes, the water was a bit stained. Water temperature is not that cold. The wind started picking up as well, and I think that's when the day fishing turned Totally. for us. But yeah, we got a 1.3 something and a 700 grammer. But yes, so stay tuned for all our fishing adventures.